Sal nie meer baie is hier. Goeiedag, my naam is Karl Malherbe, afslaer van BKB in die Klipheuwel tak hier onder in die Swartland van die Wes-Kaap. Ons het vandag uitstekende veiling gehad. Die laaste, dis 'n jaarlikse veiling, dis die 41ste veiling van Philip de Waal en Dani van Breda van Logheim Stoet en Jan Neel Stoet. En ja, ek dink vandag kan die verkopers baie tevrede wees met die pryse wat hulle gekry het. Dit is verseker die beste aanbieding wat hulle albei gegee het in 'n lang tyd. Die kopers gaan baie tevrede wees met die genetieke wat hulle gekoop het, met die wat hulle gekry het vandag. So ja, ek dink in die algemeen kan almal tevrede wees met wat hier gebeur het vandag. Regtig waar 'n goeie veiling prysgewys, maar die kwaliteit het homself bewys en homself verkoop. So ja, as afslaer was dit 'n eer en 'n voordeel om hier voorreg om vandag hierdie aanbieding te kon opveil. So daar was 'n Angus, 'n swart Angus van Logheim Stoet wat vir R120 000 gegaan het. Ek dink dit is 'n bul wat jy nie elke dag gaan sien nie, van genetika reg deur na al sy eienskappe. Sy syfers is uitstekend, maar as jy kyk na sy eienskappe van sy diepte, sy breedte, sy lengte, sy bouvorm, alles wat jy in 'n Angus bul soek, het jy gekry vandag en ek dink dit is hoekom die kopers goed gebie op hom, wat bereid wees om 'n premie te betaal vir wat hulle gaan kry. Versekerde bul wat jy kan gebruik in jou stoet en waarde toe te voeg, nie net na jou kommersiële sektor maar sowel as jou stoet. So die koper daar kan baie tevrede wees met wat hy gekoop het. Philip de Waal het regtig daar ietsie spesiaals geteel en ja, genetika is die name of the game, soos die Engelsman sê, en dit is wat hulle vandag gekry het daarso. Al hierdie dier, eerstens met sy fenotipe, hy het 'n teenwoordigheid wat second to none is, is 'n bul wat lengte, breedte, diepte het en is 'n goeie uitkruisbul vir ons wat in die stoetmark is. So ja, baie in ons noppies met die aankope. Ek dink dit is 'n bul wat vir ons alles bied wat ons nodig het. Wel, dit kos geld om hulle daar te kry en om hulle daar te hou. So op die einde van die dag, ons gaan eendag wil seuns uit hom uit verkoop en dogters in die kudde hê van hom en jy gaan moet spandeer om vir jou 'n goeie bul en goeie genetika te hê. Wel, hy moet vir ons eerstens, ons soek 'n korte uitkruisbul, so hy gaan vir ons 'n goeie uitkruis wees op dit wat ons huidiglik op die plaas het, net om die bloed 'n bietjie oop te maak weer. En ja, hy gaan vir ons bied wat ons nodig het. Goeie fenotipe en hy gaan vir ons definitief 'n aanwins wees in die nageslag. My naam is Philip de Waal van die Logheim Stoet. Ons het vandag ons 41ste produksieveiling gehad, die Swartland Veeboereveiling. Die tye waarin ons is, het dit besonder goed gegaan en ek dink ons is baie tevrede hoe die veiling afgeloop het.